Goeiedag maats en welkom by Afrikaans huistaal graad 7. Vrywaring, die werk wat in hierdie PowerPoint en video aanbieding gedoen word, dat die werk van kwartaal 1 Afrikaans huistaal graad 7. Die PowerPoint en video aanbieding word hier alles goedser gedoen. Vandagse activiteit kry jy op bladsy 24 hersiening. Skryf asseblief vir jou die datum 29 Januarie 2021. Die dag, Vrydag, en ons letter E. Kom ons lees. Moes jy al leer 'n goeie vriend sy tuisvideo van sy onlangse vakansie gesit het om net te staar na skote wat uit fokus is, 'n kamera wat toertjies uitvoer soos 'n maag na 'n lekker pudding en klank wat opbreek. Dan is Cloverfield nie vir jou nie, want dit is 'n eksperiment waarin 'n kamera dwars deur die fliek net met die hand vasgehou word. Dan skud en val en tuimel alles om jou. Die klank breek op soos op 'n swak selfoonlyn. Tonele is heeltemal uit fokus geskiet en jy weet selde waar jy is. 'N Groep jong mense vergader in 'n toringgebou in New York en een van die kerels verfilm die partytjie met sy klein kameraatjie. Allemintig, wanneer 'n monster dan op New York spring, begin hy geboue ontstoot en kort voor lank land die jagende kamera in die straat en rol en tol ons letterlik op 'n aardskuddende reis waar die jagende kamera deur strate val en tuimel en ons die meeste gebeure uit fokus aanskou. Nommer 1. Watter soort voornaamwoorde is die onderstreepte woorde in die eerste en tweede sin? A. Jy. B. Sy. C. Sy. D. Wat. E. Jou. F. Dit. En G. Waarin. Nommer 2. A. Skryf 'n vergelyking uit die eerste sin neer. B. Skryf 'n woord uit die eerste sin neer wat dieselfde beteken as strak en sonder belangstelling kyk. C. Uit watter taal is pudding geleen? D. Skryf 'n sinoniem neer vir pudding. E. Watter vorm van die werkwoord is staar in sin 1? Nommer 3. A. Tussen watter twee woorde in die tweede sin korte komma? B. Skryf 'n betreklike voornaamwoord uit die tweede sin neer. C. Skryf twee moontlike sinonieme neer vir fliek. Nommer 4. A. Daar kort minstens 2 kommas in die derde sin. Skryf die sin oor met kommas op die regte plekke ingevul. B. Skryf 'n vergelyking in die derde sin neer as 'n metafoor. Begin met: die klank is. C. Skryf 'n antoniem uit die sin neer vir effens. Nommer 5. A. Skryf 'n samestelling uit die vierde sin neer wat uit twee selfstandige naamwoorde bestaan. B. Skryf 'n tussenwerpsel uit sin 5 neer. C. Tussen watter twee woorde in sin 5 korte komma en gee 'n rede waarom. D.
Wat beteken die uitdrukking kort voor lank in sin 6? Hoop julle het dit geniet. Baie dankie. Virtual schooling, VTI school.